13, 14, 15, 16 doen ons grafieke. Okay? Nou, jy is nie 'n robot nie. Jy het nie dieselfde beweging oor en oor en oor. Jy beweeg nie so nie. Dan beweeg jy bietjie vinniger, dan sit jy stil, dan is jy bietjie stadig. Selfs met voertuie, selfs met enigiets wat beweeg. Hulle het nie die konstante, die heeltyd dieselfde beweging nie. Okay? So, wanneer ons grafieke teken, soos wat ons nou geteken het ons net een soort beweging gewys. Maar, in 'n toets of eksamen, kan ons klomp verskillende soorte bewegings bymekaar sit. Eers het hy konstante snelheid gehad, en toe het hy versnel. So ek kan hierdie grafiek en hierdie grafiek vir jou bymekaar gooi in 'n eksamen. Okay. So jy moet mooi al die verskillende tipe bewegings ken en dan al die verskillende grafieke ken. Okay, so jy moet kop hou nou hierso. So die eerste tipe grafiek wat ons gaan beskou is 'n posisie tydgrafiek. So op alle bladsye, die eerste boonste grafiekie wat ons geteken het. Okay. Dit sê vir jou hierso. Die posisie tydgrafieke wat jy op die bladsy geteken het 'n spesifieke vorm vir 'n spesifieke beweging teen 'n konstante spoed, toenemende spoed of afnemende spoed. Op die posisietydgrafiek stel die y-as die verandering in posisie voor en die x-as die tyd. Nou, van nou af, tot die dag wanneer jy doodgaan. As jy 'n grafiek sien, dan smaal jy. Jy's happy vir 2 redes. Nommer 1, dis 'n prentjie. Julle hou van prentjies. As julle in die klas inloop, dan kyk julle al die prentjies wat hier is en julle kyk daai prentjies, want prentjies gee vir jou inligting. Nommer 2 is 'n grafiek se helling, sy gradiënt gee vir jou inligting. Okay? Sê nou maar ek sê vir jou, jy het 'n miljoen rand wat jy moet gaan belê. En ek sê vir jou, jy kan of jy 2 soos kom ons sê saving pockets waarin jy dit kan gaan lê, 2 verskillende banke in. Hierdie bank se savings pocket lyk so en hierdie bank sinne lyk so. Wat se bank gaan jy in gaan belê? Die eerste ene. Hoekom? Want jy het na sy gradiënt gekyk en jy het gesien oor die algemeen gaan dit op. Dit gee vir jou inligting. Jy het na die gradiënt gekyk sonder dat jy besef gradiënt. Dis wanneer jy kyk, jy het gesien hy het opgegaan en toe gebeur daar iets en jy wil nie deel wees van die iets wat daar gebeur nie. Jy weet nie gaan hy op of af nie. Alright. So, van nou af tot die dag wat jy doodgaan, as jy happy as jy grafiek sien, 1 want is 'n prentjie en 2 want die helling of die gradiënt dui vir jou iets aan. Okay, nou, vir 'n, luister jy, ek weet hierdie goed. So as ek 'n prentjie teken, wie moet 'n prentjie teken? Jy. As ek notas maak, moet jy notas maak. Ja? Okay, goed, so, 'n posisie tydgrafiek. Gradiënt. Okay, sê net maar as nou die gradiënt gaan uitwerk. Kom ons begin eers. Zani, in wiskunde, hoe bereken mens nou weer die gradiënt? Daar is die formule vir gradiënt. Jaai! Marisel? Juffrou, dis m is gelyk aan i2 minus i1 op x2 minus x2. Okay, nou het ek gesien die matrieks. Dit hier my nie lekker gekop wat is 2 en wat is 1 nie. In wetenskap sal dat 2 en 1 vervang word met simbole. Watter simbole sal dit meer vervang word enigiemand? Ja? Final en initial. Wat sien is final? 2, want hy het tweede gebeur. Okay, jy moet weet wat met jou aftrek van wat die matriek sê, hulle prakties baie vrot gedoen, want hulle het nie dit geweet nie, of vergeet, of nie gefokus nie. Okay, so, in wetenskap kan ons hierdie gaan skryf eintlik as IF minus IE oor XF minus XI. Nou, ek het 'n sê ding vir my wetenskapklas. Wetenskaplikes is lui, maar die maar is die belangrikste deel. Effektief. So in plaas van skryf IF minus I2. Selfs hier met wiskunde. Wat jy kan gaan skryf is delta I oor delta X, die verandering in I oor die verandering in X. Wat beteken final minus initial? Okay, goed. Sharp.
Nou, vir hierdie grafiek spesifiek, wat is op my y-as? Is x, nou raak hierdie confusie. Op my y-as is x, is delta x, oor, wat is op my x-as? My x-as is t, oor delta t. Nou, volgende vraag. Mieke, wat is x nou weer? Wat is hierdie x? Afstand. Waarin word afstand gemeet nou weer? Meter. En Christopher in tyd in? Sekondes. So ons het basically ons gradiënt is meter oor sekondes of meter per sekondes. Wouko, wat word in meter per sekondes gemeet? Spoed. So, juffrou, waarmee is jy nou besig? Wat het ons nou gaan bewys? Die gradiënt verteenwoordig die spoed. So as jy sien, jy het 'n gradiënt, 'n snelheidtydgrafiek en hy 'n afstandtydgrafiek en hy lyk so en dan so. Dan kan jy sê juffrou, die gradiënt sien ek is dieselfde, so dit beteken sy spoed was 0. Hoekom? Die gradiënt is die snelheid of sy spoed. Die gradiënt hierso is 0. So dit beteken sy spoed is 0. So dit beteken hy staan stil. En dan het sy spoed meer, het hy spoed gekry, het hy begin beweeg. Is julle met my? Ja? OK. Goed. So die helling daar gee vir jou die snelheid. Hy sê so. Bestudeer die volgende prentjie. Sê, 'n bus beweeg teen 'n konstante spoed in 'n dorp. Na 5 minute beweeg dit teen 'n hoër spoed op 'n deurpad, soos 'n groot pad. Na 'n verdere 10 minute stop dit as gevolg van 'n verkeersophou. Ons kan die bus se beweging as volg voorstel. So ons het 'n posisie teenoor tydgrafiek en ek sien daar's 'n sekere helling en dan daar's 'n ander helling. En ek weet hierso die helling of die gradiënt gee vir my die spoed. So ek sê hierso, hier het hy 'n konstante, want dit is 'n konstante lyntjie, konstante gradiënt, so hy het 'n konstante spoed. En hier het hy ook 'n konstante gradiënt, ook konstante spoed, maar hy het 'n groter gradiënt, so groter spoed. Hierso is sy gradiënt 0. So beteken sy spoed is 0. Jy met my? Jy moet hierdie kan interpreteer, so jy moet daar verduidelik ek vir jou alles. Right. Goed. So, kom ons kyk gou hoe ons sommetjies gaan doen. Okay, so vir 'n posisietydgrafiek het ons nou gesê die helling is die snelheid. En dan gee ek vir jou verdere klou hierso. Wanneer die snelheid konstant is, gee dit vir jou 'n reguit lyn. Dis 'n konstante gradiënt. En wanneer daar versnelling betrokke is, wanneer hy al hoe vinniger en vinniger en vinniger gaan, dan kry jy 'n kurwe. Okay. So as jy hieronder kyk, hierso is daar versnelling. So gaan al hoe vinniger. Okay? So dan het ons nie konstante snelheid nie. Hier het jy konstante lyn, konstante gradiënt, konstante spoed. Hierso het jy 'n kurwe. So dit beteken die gradiënt is nie konstant nie. Dit beteken die snelheid is nie konstant nie. Dit beteken hy gaan al hoe vinniger. Okay. So as daar versnelling is daar 'n kurwe en dan omdat hy nie 'n konstante snelheid het nie, kan jy slegs die oombliklike snelheid gaan bereken. Wat is 'n oombliklike snelheid nou weer, Johanlie? In die oomblik in 'n baie kort tydsinterval. So jy kan sê, okay, goed, hier kan ek gaan uitwerk wat is sy snelheid. Of hier kan ek gaan uitwerk wat is sy snelheid. Maar ek kan nie sê dis dieselfde snelheid regdeur nie, want dit is nie, want dit beweeg al hoe vinniger. Okay, goed, kom ons kyk gou daar. Dit sê, bereken die snelheid van die voorwerp deur te gebruik gemaak van die grafiek. Okay, so wanneer hulle vir jou sê, deur gebruik te maak van die grafiek, dan kan jy nie daai vergelykings gebruik wat ons al voorheen het van V is delta X oor delta T nie. As hulle vir jou sê, deur gebruik te maak van die grafiek, moet jy grafiekformules doen. Soos die gradiëntformule of 'n reguit lynformule, soos wat jy in wiskunde het. Okay, so hierso begin jy nou bietjie meer te sien hoekom jy wiskunde moet hê om wetenskap te kan doen. Okay, so hierso gaan jy sê, ek weet die snelheid
kan bepaal word deur die gradiënt van die vergelyking of die grafiek en dit is die verandering in y oor die verandering in x. OK. So omdat hy 'n reguit lyn is, beteken dit sy gradiënt gaan dieselfde wees. Dit beteken ek het enige 2 punte neem. OK. Nou hierdie het ek op Paint gedoen weer eens en my Paint skills is nou nie die beste in die wêreld nie, maar dit is doenbaar. So, my 1 punt wat ek gaan vat is verseker my 0,0, want dit is my maklikste punt om te vat. OK? En dan dink ek het probeer gaan kyk dat my 60 en my 400 op dieselfde lyn is. Daar is 'n ander punt. OK. In 'n toets of eksamen sal hierdie baie akkuraat wees. OK, hulle sal vir jou 'n lyntjies bladsy gee of 'n kolletjies bladsy en jy sal presies die punte mooi kan sien. Dit gaan nie 'n raai storie wees nie. OK, ja. Moet dit met Wieland 60 wees wat ons gedoen? Nee, ek het nou net gedink ek onthou, ek het jy weet dit probeer so match op Paint. So maar ons kan soos 40 of 80. Jy moes tegnies dit ook kon gebruik het, maar hy gaan nie uitwerk nie want maar ek bedoel soos ja. eksamens. Saam kan jy enige doen. OK. Goed, so ons het wag, waar is ek nou? Wiem. Watter punt is my finale punt en watter een is my beginpunt? Die 60 400 is die finale en die 0,0 is ook. Hoe weet jy dit? Want dit begin by 0. Dit begin by 0. Jy sal dit oor vertel, maar kinders weet jy dit nie. Jy begin by 0. So 0 is jou initial. En dan is die ander 2 jou final. OK. So, jy het op jou y-as het jy 400 en op jou x-as het jy 60 en dan gaan jy sê minus 0 minus 0. Moet jy minus 0 wys? Jy moet. OK. En dan rooi kan jy hierdie sonder 'n sakrekenaar doen. Dis bietjie moeilik. Stik op jou sakrekenaar in. Sê onmoontlik moeilikie. 6,5. Ja, so. 6, so dan gaan jy sê 6,67 meter per sekonde kwadraat. Ja. Jy kan op die infotabel sê jy kan sê 0,0 en dan kan jy sê 60 400 soos wat jy in wiskunde sou doen. Of as hulle vir die grafiek gee of jy moet hom teken, dan kan jy net highlight die 2 kolle wat ek al. Jy mag highlight in wetenskapklas. Die ander baie vakke sê jy mag glad nie highlight nie. In die wetenskapvakke mag jy highlight. Jy mag net nie gebruik pers of bruin highlighters nie. Jy doen kruislike highlighters want dit is te donker. Partykeer kleur jy en dan kan jy nie lekker sien nie. Maar geel, groen, oranje, pink kan jy met liefde gebruik. Alright. Hulle wil hê jy moet dit gebruik. Goed, volgende sê hulle vir jou, bereken die oombliklike snelheid by 4.5 sekondes. Hoekom sê hulle oombliklike snelheid? Want dit is 'n kurwe want daar's versnelling. So dit is nie konstante snelheid nie. Zani, saam met regop vir 'n oomblik. So klim maar jou stoel af, staan jy net regop. Jy gaan anders gaan jy aan die slaap raak. Goed, en dan hoekom sê ek by 4.5 sekondes? Want dan gaan ons omvat en weer eens hierdie is my lelike pyn skills tussen 4 en 5 sekondes. So ons gaan vat van 4 tot by 5 sekondes, dan is 4.5 in die middel. Okay, so dis is kleinste gewoonlik vat jy so 'n 1 sekonde gap. Dis jou oombliklike snelheid. En daar wou ek gehad het tussen 80 en 100. Ek weet dit lyk nie soos 100 nie, maar jy vat hom as 100, dis wat ek bedoel het. Okay. Goed, so daai is jou 2 punte dan wat jy gaan vat. So oombliklike snelheid gaan weer eens gekry word deur die gradiënt wat die verandering in y oor die verandering in x is. Jou tweede y-punt is 100. Jou tweede x-punt is 5. Jou eerste y-punt is 80. Jou eerste x-punt is 4. En Laurens, jy sê al op jou sakrekenaar, jy moet sonder sakrekenaar kan doen. 20 wat? OK. Nou vir albei van hierdie het hulle gevra vir snelheid. En snelheid is Afida, 'n vektor of 'n skalaar? 'n vektor. Spoed is 'n skalaar.
Snelheid is 'n vektor het grootte en 'n rigting gee, met 'n rigting gee. So hierso, hulle sê nou nie vir ons noord, oos, suid, wes, regs, links, wat ook al nie. So hierso gaan jy net sê vorentoe. Of jy kan sê in die positiewe rigting. Of jy kan sê in die rigting van beweging. Maar net soos op eksamen sal hulle vir jou, hulle sal praat van links of regs of so. Het ek iemand ergens op die bladsy verloor? Niemand. OK, goeie nuus. Goed, so nou gaan ons 'n opsomming doen van al die verskillende soorte bewegings wat ons kan kry in 'n verplasing tydgrafiek. So hierdie gaan klomp snippets wees. OK, maar in eksamen kan hulle al die verskillende bewegings bymekaar sit op een grafiek. So dit is 'n mini opsomming van die verskillende bewegings wat ons het. OK. Die eerste ene daar is vir konstante positiewe snelheid. OK, jy kan sien ons sê die hele tyd verplasing tyd, verplasing tyd, verplasing tyd. OK. Nou gaan eers hier gaan na die verduideliking. OK, wag. Voordat ek dit doen, wil ek gaan lys na 'n verplasing tydgrafiek. Wat gaan die gradiënt vir jou gee nou weer? Dis watter eenheid, fisiese eenheid? Fisiese hoeveelheid? Dis meter per sekonde, which is? Nee. Is dit, gee dit vir jou afstand, beweging, spoed, versnelling? Nee, snelheid of spoed. Maar die simbool is V. Maar dit staan nie vir versnelling, dit staan vir velocity in Engels. Velocity is snelheid. Kyk, so vir almal moet jy die heeltyd dink. Wat gaan nou met die snelheid gebeur? Wat gaan met die gradiënt gebeur? So daai twee, jy gaan die hele tyd dit met mekaar vergelyk. Okay, so as hulle vir jou sê konstante positiewe snelheid, ek gaan dit net gou hier onder oorskryf vir so hulle sê vir jou konstante positiewe snelheid. So in plaas van die woord snelheid kan ek dan sê dit is konstante positiewe gradiënt. Nee? Is julle met my? Ja? Hoi. Julle kan hier met die video kyk, ek rekord. Okay. Yes, 100% julle lewe. Ag nee, Mieke nie. Tyla Lee, wys ons net met jou hand op jou arm, hoe lyk 'n positiewe gradiënt in wiskunde? Hy gaan so. En konstant beteken 'n reguit lyn, is nie 'n kurwe nie. So hoe gaan hierdie lyk? Hy gaan so lyk. Okay. Goed. As hy stil staan. Tot sien julle. As hy stil staan. Wat beteken Nicholas? Wat beteken dit vir die snelheid? Die snelheid is 0. So dit wil sê die snelheid is 0. En as jy hoor snelheid, moet jy dink gradiënt. So dit wil sê die gradiënt is 0. Cleo, hoe lyk 'n 0 gradiënt? Wys my met jou hand op jou arm. So. Okay. Goed. Dan volgende 'n hoë snelheid teenoor 'n lae snelheid. Okay, weer eens die gradiënt verteenwoordig die snelheid. Okay, ons het hom nou. So as hulle vir jou sê 'n hoë ek wil jy sommer daarin sit 'n hoë positiewe snelheid en 'n lae positiewe snelheid. Okay, want jy kry negatiewe snelheid natuurlik ook. Maar 'n hoë positiewe snelheid beteken dit gaan 'n hoë positiewe gradiënt wees. En 'n lae positiewe snelheid beteken dit gaan 'n klein positiewe gradiënt. So Richard, wys my met jou arm hoe lyk 'n hoë gradiënt en hoe lyk 'n lae gradiënt? Positiewe gradiënt. Ja, en 'n lae ene? Nee, daar is negatief. Ons is nog steeds by positief. Nee. Die een is 'n hoë gradiënt en die ander is 'n lae gradiënt.
met my, positief albei. Jy kry natuurlik negatief ook albei, maar ons is nou eers by positief. So, jy gaan of 'n hoë gradiënt hê, of jy gaan 'n lae gradiënt hê. Okay, so hierdie ene gaan ek maak, kom ons noem hulle 1 en daai ene 2. So 1 en 2. So, kom ek vra so vir jou, Danica. Watter een, sê nou maar 2 motortjies wat ry. Watter een gaan vinniger by die huis kom? Nommer 1 of nommer 2? Nommer 1, hoekom? Want dit 'n hoër gradiënt, dit 'n hoër snelheid. Okay, sharp. Met my? Volgende. Dan toenemende snelheid en afnemende snelheid. Toenemende snelheid, wil ons sê hierso, toenemende snelheid beteken versnelling. En afnemende snelheid beteken vertraging. Of negatiewe versnelling. Okay, so kom ons dink gou 'n bietjie. Toenemende snelheid is byvoorbeeld wanneer die sê nou maar die snelheid 1 is sê nou maar 2 en dan snelheid 2 is 4 en dan snelheid 3 is 6 of wat ook al. Nee, sy gaan al hoe vinniger. Wat beteken sy gradiënt gaan al hoe groter. Of, wat ons hierso kan sien is, die snelheid neem toe, die snelheid word meer, en ek het gesê, as jy sien snelheid, moet jy sê, gradiënt, so die gradiënt neem toe, die gradiënt word meer, so is nie 'n konstante gradiënt nie, so hoe gaan dit lyk, Danique, wys my met jou arm, hy gaan soos 'n kurwe maak. Okay, dan vertraging beteken daar dat die snelheid gaan afneem. Snelheid gaan al hoe minder word en as jy snelheid sien, moet jy sien gradiënt gaan al hoe kleiner word. Hoe gaan dit lyk, Piem? Hy gaan die gradiënt gaan al hoe kleiner word. Ek verstaan nie, hoekom gaan ek nog soos, ek verstaan nie of dit maar die vertraging gaan. Dis die eerste gedeelte versnelling en dan soos vertraging later. Die eerste gedeelte, omdat jy van 0 af begin, kan jy dit sien as hy versnel, of jy kan sien hy's besig, hy het versnel en dan gaan hy al hoe stadiger, totdat hy stilstaan, want hierso sien jy het 'n hoë gradiënt, so hy het vinnig gegaan. En dan sien jy die gradiënt hierso is bietjie kleiner, so gaan al hoe stadiger. Afslek. Totdat, want hierdie is verplasing, nee, of posisie. So, sê nou maar daar is 20 meter. Dan bly hy hierso op 20 meter, menende, hy staan stil. So jy het vinnig gegaan en dan bly jy op jou selfe spot van 20 meter vanaf jou begin af. Okay, en dan beweeg vorentoe, versus beweeg agteruit. Okay, ek gaan in so met die kant. So, as jy vorentoe beweeg, vorentoe. As jy vorentoe beweeg, beteken dit mos, jy beweeg in 'n positiewe snelheid. Want snelheid is 'n vektor het grootte en 'n rigting. So, vorentoe gaan in die positiewe rigting wees, as jy nou natuurlik vorentoe as positief kies. En as jy sê, jy beweeg agteruit, dan beteken dit jy gaan in die negatiewe snelheid in. Jy gaan in die negatiewe rigting gaan. Okay. Ons gaan albei aanvaar as konstante snelheid net vir nou. So, dit wil vir jou sê jy gaan 'n positiewe gradiënt hierso hê en dit beteken jy gaan 'n negatiewe gradiënt daarso hê. Wat trek ek met my vraag? Ek weer by Johanlie. Johanlie, wys gou vir my hoe lyk 'n positiewe gradiënt nou weer in wiskunde? So, Bouke, wys my hoe lyk 'n negatiewe gradiënt? Goed. So, kom ons maak hierdie ene 1 en hierdie ene 2 weer. Dan gaan 1 wees wanneer hy, oepsie,
Ag jy net tog hierso. 1 gaan wees wanneer hy so is, positiewe gradiënt, en 2 gaan wees wanneer hy so gaan, negatiewe gradiënt. Okay, nou die van julle wat bietjie verder as jou neus dink, jy kan nie vorentoe gaan en dan ewe skielik agterentoe gaan nie. Sê maar jy ry 'n kar, jy gaan eers moet stop, brieke ruil, bla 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 bla. So jy gaan 10 gaan so en dan so en dan so, maar ek wys nou net die vorm van die twee grafieke. Okay. Goed. So, ek wil net gekyk julle huiswerk. Ons het nog huiswerk gehad van nou die dag, nê? Nee. Ja. Ek wil gaan na bladsy 20 toe. Ons merk vir een huiswerk en dan wil ek hierso ietsie verduidelik. Dit is hier op Mannerlyn. 'n Motor vertrek uit dorp X en reis 40 km met 'n reguit pad na dorp Y. Die bestuurder draai onmiddellik om en ry terug na dorp X. Die hele reis neem hom 2 ure. Bereken die grootte, so geen rigting nie, die grootte van sy gemiddelde snelheid. Snelheid het te doen met die verplasing. Wat is verplasing? Die reguit lyn tussen jou begin en jou eindpunt. So hy het hier by dorp X gegaan, toe gaan hy na dorp Y toe, daar's 40 km. Toe draai hy om en toe gaan hy terug na dorp X toe, maar hy het geëindig daar waar hy begin het. So sy verplasing is dus 0 en daarom is sy snelheid ook 0. Okay, goed. Dan die volgende vraagie. Die helling, gradiënt, van 'n raaklyn aan 'n posisietydgrafiek verteenwoordig die. Ons moes net nommer 1. Nee, ek weet, maar ek wil nommer 2 saam met jou nou doen. Okay, goed. So ek sê hierso vir jou, jy het 'n posisietydgrafiek. Okay. En ek gaan nou 'n lyn teken vir my eie verduideliking en hy lyk so. Okay, jy het geantwoord. Mieke, watter soort beweging het ek daar en hoekom? Jy hoef nie te sê gemiddeld nie, kan jy sê jy het versnelling? Okay, nou, wat is die vraag? Hulle vra vir my, wat is die helling, die gradiënt van die raaklyn? Het julle al raaklyne gedoen in wiskunde? Okay, ek gaan kyk wat is dit in Engels. Engels is die tangent. Het julle al dit in Engels nou hoor? Die tangent line. Okay, nou, in wiskunde gaan julle raaklyne doen. Okay, want hierdie is 'n, ek dink is 'n eksponensiële grafiek. En dan gaan julle raaklyne doen wat sê nou maar so gaan. Nee, en dan gaan hulle vir jou vra wat is daai punt en hulle gaan net die helfte van die inligting van hierdie grafiek of lyn en die helfte van die inligting van daai grafiek gee. En die raaklyn is daar waar hulle 'n raak aan mekaar. Okay, goed. Nou, hulle vra wat is die helling van die raaklyn? Hoekom hulle dit vra is omdat ons heel eerste in hierdie grafiek, die helling is die gradiënt. Wat gaan die gradiënt vir my gee, Marisel? Wat gaan die gradiënt in hierdie grafiek nou weer vir my gee? Die versnelling. Nee, Die vraag verstaan nie versnelling nie. Jy mag net vir Taylor Lee bel. Die spoed of die snelheid. V, maar V staan nie vir versnelling nie, staan vir snelheid. Weer is confusing. So kom jy kan hierdie in Engels ook doen. Velocity, snelheid, as jy kan. Okay, goed. So wat vra hulle vir my? Wat is die snelheid van die raaklyn? Okay. Nou hoekom sal hulle dit so vra? Want hierdie een het nie konstante snelheid nie. Hy gaan al hoe vinniger. Okay? So wanneer hulle vir jou vra vir die snelheid hier, gaan hulle vir jou moet vra vir 'n spesifieke tyd, want elke een se snelheid gaan anders wees. So dis hoekom hulle vra van die raaklyn, want die raaklyn gaan vir 'n spesifieke tyd wees. So nie? Wat noem ons dit as dit die snelheid van 'n spesifieke tyd het? Die oombliklike snelheid. So daai raaklyn gaan vir die oombliklike snelheid gee. Okay. So die feit dat hulle vra vir helling
gee vir jou die snelheid en die feit dat hulle vra vir die raaklyn. Die raaklyn is, ek gaan hierso so waar hy raak aan klein gedeelte. Daai raaklyn moet 'n reguit lyn wees, hoor. Goed, so daai raaklyn sê vir jou dis oor 'n klein gedeelte, dis die oombliklike snelheid. Chop. Okay. Goed, dan het jy ook huiswerk gehad, vraag 7. Okay. Goed. Hier kom so uit 'n ou eksamenvraestel uit. Dit sê 'n bietjie belaglik maklik. Hulle sê daar vir jou: 'n broer en suster stap na skool huis toe. Nadat hulle 500 meter ooswaarts gestap het, besef die broer dat hy sy boek by die skool vergeet het en soos 'n oulike seentjie draai toe terug om skool toe. Die sussie wil nie saam terugloop nie. Sy suster stap nog 800 meter na hulle huis toe. Sy kom by die huis aan 30 minute nadat sy by die skool weg is. Okay. Goed. Bereken die gemiddelde spoed van die meisie vanaf die skool tot by haar huis. Gemiddelde spoed is 'n skalaar, so jy hoef net 'n grootte te gee. So dit gaan wees spoed is afstand oor tyd. Die afstand wat sy gestap het is 1300 meter, maar Afira, die tyd wat sy gestap het is hoeveel? 30 minute werk ons in minute? Ons moet in sekondes, jy moet sê 30 maal met 60. En toe Roy, wat kry jy? 0,7 Presies 7. 1800. Ja, ek wil net sê, daar moet nog iets wees. Jy moet tot 2 desimale afrond, hoor. Ten minste. So graad 10, jy kan nog desimale hê. Jy kan 3, 4, 5 hê. Hulle sal dit nie verkeerd merk nie, maar as jy te min desimale het, dan merk dit verkeerd. Ja. Ek het hom in kilos hier gedoen. Hoe sal jy dit doen? Gedeel met 1000 en dis 0,5 hier. Okay, so tensy hulle vir jou sê gee dit in kilometer per uur, doen jy nie dit nie, dan gaan jy meter per sekonde toe. Sharp. Dis verkeerd so. Ja. Okay. Dan sê hulle vir jou, gebruik 'n vektorskaal diagram en stel die verplasing van die seun voor vanaf die tyd wat hy besef het hy het sy boek by die skool vergeet. So nie vanaf hy by die skool weg is nie, vanaf hy besef het hy het sy boek vergeet totdat hy by die huis aankom, sluit alle nodige inligting by die diagram in en hulle sê 1 cm is 100 meter. Okay. Goed, so jy gaan vir hulle wys, jy het 'n skaal, 1 cm is gelyk aan 100 meter, linksbo aan en jy gaan hom onderstreep. Nou, wat jy kan doen is 'n mini beplanning vir jouself. So, hy het daar vergeet en toe stap hy 300 meter moes terug skool toe en toe van die skool af toe stap hy 300 meter en toe nog 'n verder 500 meter. Nie as ek reg is. So dis basically 800 meter terug by die huis. Ja. Ja. Ek het net gekyk. Dit is waar, dit is 500 meter. Dankie. Okay, so daar is 'n mini beplanning. Kan net gou weer die vraag kyk. Hulle sê vir jou stel die verplasing van die seun voor vanaf hy besef het totdat hy by die huis aankom. Okay. So hulle moes dit 'n klein bietjie beter gestel het. Hulle moes gesê het hulle soek sy resultante verplasing. Dis 'n bietjie beter gewees het. Anyway, goed, so hy het hier begin en ek moet 5 cm hê. So daarso en toe van daar af toe stap hy weer. Sorry, ek kan nou net hier my bladsy moet nou ingezoom bly op dieselfde ding. Okay, my goed gaan nou glad nie 100% wees nie, hoor. So, en dan gaan dit in 'n ander kleur doen en net toets of eksamen hoef jy dit nie in 'n ander kleur te doen nie. So hierso het jy 500 meter wes en toe het jy 800 meter oos en hierso is jou resultante verplasing wat is 300 meter oos. Okay. So wat ek hier gewys het, ek gaan nou weer wees, hierso vanaf die oomblik dat hy onthou het, hy het vergeet. So toe gaan hy eers terug skool toe, kry sy boek daar
en toe stap hy van die skool af al die pad terug by die huis. So verplasing is die reguit lyn tussen jou begin en jou eindpunt. So sy beginpunt was daar en sy eindpunt is daar, so hy het hier so 300 meter oos geloop. Ja. Ek vra, vir is dit nie 1300 meter in totaal Ag, vanaf is- die skool? Ja, dis hoe ver sy voete geloop het. Wag net gou. Jy is heeltemal reg. Sorry. Ag, blikkies man. Hoekom stop niemand my nie? 1300 meter. Ag. Blik. 1013 centimeter. Oh ja. Okay, sorry, dankie Wouko. Sê dis 1300 meter oos, so daai resultante verplasing gaan dan wees 800 meter oos. Sorry en dankie. Okay, en in toets of eksamen gaan ek hulle liniaal uithaal en ek gaan jy goed gaan meet. En 2 mm om my te wees. Okay, nog iemand 'n vraag daar? Iemand wat nog 'n fout optel wat ek kan maak? Sjel wakker Sonnie. Nou sien. Okay. Nou vra ons amper klaar hoor. Ons vra indien die gemiddelde spoed van die seun dieselfde as die van die meisie is, meen die seun het bietjie begin hardloop. Bereken hoe lank die seun neem om by die huis te kom vanaf die tyd wat hulle saam by die skool weg is. Die gemiddelde spoed. Spoed is 'n skalaar. Okay, so ons het gaan uitwerk. Hy beweeg ook teen 9,72 meter per sekonde. En hoe ver het sy voetjies hom gedra? Ja? Nee, wag. Nog nie antwoord. Sy voetjies het hom gedra soontoe 500 meter en so soontoe terug 1300 meter. So sy afstand is 1800 meter. Ja? Juffrou, moet ons nie meer die oorspronklike 500 dan afgeslaap het. Wag net, indien hy sien as die meisie, hoe lank is hy geneem om hy vanaf die tyd wat somerskool weg is, is hy heeltemal reg. So plus nog 500 meter, hè? So dit is 2300 meter. Dankie. So spoed is afstand oor tyd. Die spoed is 0,72, 2300 meter en ons kort die tyd en toe Roy het gaan antwoord. Lesna, ons is terug by jou. Nee. 385,5 sekondes en dis 53 minute. Ag, wag, 3185 sekondes. Jy vra hulle minute. Jy hoef nie, so jy kan dit in sekondes los, maar jy kan dit ook omskakel in minute. En ek trust jou, ek trust net nie myself nie. Ek kry 3194. Kyk gou, 2300, dis 2300 meter, né? Seker reg, is my wiskunde reg? 2300 gedeel deur 0,72. Is almal 0,72 hier gekry? Ja, ek luister vir jou. As jy in plaas net soos as jy net 0,72 gebruik, kry jy 194. Maar as jy soos 0,222 gebruik, kry jy 80. Ja. Okay, so dan wil jy afgerond het, maar ek het afgerond. So ek het 'n klein bietjie ander getal gekry. Ek het gekry 2300. As jy dan nie die afgeronde getal gebruik nie, dan moet jy dit wys, want wys jy nie die kolletjie. Chap. Ek het gekry 3,194,44 sekondes. En jy hoef nie na minute toe om te skakel nie, maar as jy nou het, is dit 53,24 minute. Maar die sekondes gaan die antwoord wees wat hulle merk. Hoor? Alright, iemand nog 'n vraag? Ek het maar net in ure gehad, hoor. 4 ure geklas. Maar nou verander jy dit na sekondes toe. Ja? Juffrou, maar as ons sekondes of minute bygesit, Is dit fyn? Ja, die sekondes word gemerk. Alright, so graad 10, so julle verder 'n bietjie huiswerk gaan wees
vraag 6. Dis 'n multiple choice vraag. Vraag 6. En julle moet mooi kyk daar, want bietjie van 'n uitvang. Vraag 6, dan vraag 9. Vraag 11. En vraag 12.